So ouens, meeste van julle wat my ken sal weet dat ek is 'n kranige golfspeler. Glad nie goed nie, maar wel 'n kranige golfspeler. Nou daar is ouens wat goed is. Daar is ouens wat hierdie 'n professionele sport maak en dit vir 'n lewe doen. Nou julle sal sien as jy nou en dan 'n bietjie van hierdie professionele golf kyk, dan sal jy agterkom dat daar vier groot kompetisies deur die jaar is. Hulle noem dit die majors. En spesifiek op hierdie vier groot kompetisies daag die professionele ouens gewoonlik 'n week of wat voor die tyd op en dan speel hulle 'n klomp oefenrondes om die baan te leer ken. Nou interessant genoeg, ek dink so rukkie terug aan hierdie idee dat dit voel vir my as Christene of ons baie keer vashak by hierdie oefenrondes of ons speel net van die Sondag tot die dag voordat ons werklik moet afslaan en deelneem aan dit wat God se plan vir elkeen van ons is. Nou julle dink vir 'n oomblik hoe hartseer sou dit gewees het as 'n professionele golfer al hierdie moeite gedoen het en nooit op die Donderdag begin het met die toernooi nie. Nou moet ons ook weet dat wanneer jy deelneem aan so 'n toernooi, dan gaan dinge nie altyd soos wat jy dit beplan nie. Gaan kyk bietjie golf, jy sal baie vinnig agterkom dit is wat gebeur. Interessant genoeg met Jesus Christus se deelname aan die wêreldgebeure soos wat hy dit beplan het, het dit ook gelyk of hy die Vrydag heeltemal sy toernooi verloor het. Maar ons weet die Sondag het gekom en Jesus Christus het opgestaan uit die dood uit. Nou dis interessant, Paulus sê vir my en vir jou in die Nuwe Testament dat dieselfde Gees wat Christus uit die dood uit opgewek het daai Sondag, leef binne in my en jou. So hier is die oproep vandag. Kom weg van die idee af dat jy net moet deelneem aan die oefenrondes, dat jy nodig het om nog Bybelstudies by te woon, om nog 'n beter mens te word in ander se oë, en begin deelneem. Maar weet dan ook dat soms gaan dinge nie gaan soos wat jy dit beplan het nie. Soms gaan dit lyk of jy dalk die toernooi reeds weggegooi het. Maar weet dit, die een wat vir Jesus Christus deurgekom het op daai Sondag, op die opstanding Sondag wat ek en jy vier, is dieselfde Gees wat binne in my en jou leef. Ouens, vat die uitnodiging vandag. Weet, God wil hê jy moet deelneem aan sy plan vir hierdie wêreld. Alhoewel dit nie altyd gaan gaan soos wat ons hoop dit gaan nie, sal die Gees van God wat Christus uit die dood uit opgewek het, die pad die heeltyd saam met jou stap. Amen.